In hierdie skyfie gaan ons bietjie verder leer van natuurverskynsels en natuurrampe en ook hoe om ons aarde te help bewaar. Aardbewings. 'N aardbewing is die waarneembare skud van die aarde se oppervlakte as gevolg van die skielike vrystelling van energie in die aardskors wat seismiese golwe vrystel. Aardbewings kan gewelddadig genoeg wees om mense rond te gooi en stede totaal en al te verwoes. Die seismiese aktiwiteit in 'n gebied verwys na die frekwensie, tipe en die omvang van aardbewings wat oor 'n bepaalde tyd voorkom. Aardbewings wek gewoonlik wye openbare belangstelling as gevolg van die verwoesting en lewensverlies wat algemeen daarmee gepaard gaan. Die meeste skade word gewoonlik aangerig deur vallende geboue en brande wat uitbreek. Vulkane. 'N vulkaan is 'n berg wat binne vuur warm word en dan smelt die rots. Ons noem gesmelte rots in 'n vulkaan magma. Wanneer 'n vulkaan uitbars, spuit die kokende warm vloeistof uit. 'N gesmelte rots buite die vulkaan is lava. Dit vloei teen die berg af en verbrand en verwoes alles. Groot aswolke vorm wanneer 'n vulkaan uitbars. Mauna Loa in Hawaii is die wêreld se grootste aktiewe vulkaan. Die naam beteken lang berg. Die voet van die berg is diep onder die water. As jy dit van die piek tot by die voet meet, is dit baie hoër as Mount Everest of die berg Everest. Oorstromings. Oorstromings kom voor wanneer water hoër as die normale vlak styg en oorvloei op grond wat nie gewoonlik onder water is nie. Die water kan afkomstig wees van strome en riviere of langs kuslyne van die see. Daar is baie verskillende redes waarom riviere hulle walle oorstroom. Die algemene oorsaak van oorstromings is swaar reën, sowel as gesmelte ys en sneeu van bergagtige streke. In kusstreke kan massiewe storms soos orkane reusagtige golwe veroorsaak. Ander oorsake sluit in grondstortings, dambreuke, aardbewings en vulkaniese aktiwiteite. 'N kombinasie van probleme kan ook oorstromings veroorsaak. Kitsvloede is besonder gevaarlik. Bewaar ons planeet. Jy kan die aarde red. Al is die aarde ons enigste blyplek, is die mens vinnig besig om dit te vernietig. Selfs ek en jy is elke dag besig om die aarde te verniel sonder om dit te besef. Aardverwarming. Al die gasse van motors, fabrieke en die opwek van elektrisiteit word onder die aarde se beskermende laagie die atmosfeer vasgevang. Dit veroorsaak dat die aarde al warmer word en ys by die pole smelt. Aardverwarming veroorsaak dat daar vloede op sommige plekke en droogte op ander plekke is. Die grootste redes tot 'n verwarmende klimaat is hoë temperature op ons land en see, hoër oseaanhitinhoud, hoër oppervlakkige lugtemperatuur, die temperatuur in die troposfeer waar die aarde se weer voorkom, hoër lugvogtigheid, hoër seeoppervlaktemperature, hoër seevlakke, minder seeys en gletsers wat krimp. Die pole smelt weg. Smeltende gletsers wys dat aardverhitting plaasvind. Navorsers sê dat dit elke dekade op aarde sedert die 1980s warmer is as die vorige een en dat ons planeet in die laaste half eeu al hoe warmer geword het.
ons sal aan planne moet dink om hier die aarde van ons te beskerm en 'n verskil te maak. Ons kan dalk kyk dat ons water spaar, saam ry sodat die uitlaatgasse nie te veel is nie. Ons kan herwin. Ons kan met fietsery dink bietjie wat kan jy doen om 'n verskil te maak in hierdie land van ons dat die aarde nie so sal verhit nie en dat die ys nie so sal smelt nie.